Goeiedag, lieve gemeente. Het is baie lekker om so saam met julle rondom die woord van die Here bij mekaar te wees in hierdie Pinkstertyd. Die Heilige Gees het gekom en ons lewe in Christus. Kom ons maak dit ons oë toe, dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons kan weet dat U ons baie lief het en daarom dat U U Seun Jesus Christus vir ons gestuur het. Baie dankie dat ons kan weet dat in Christus Jesus U Seun daar vir ons genade is, vergifnis is, beloftes is, vervulling van beloftes is. Dankie dat daar vir ons werkelijk die teenwoordigheid van die levende God geskenk word, zodat ons in een nieuwe levende verhouding met U kan wees. Kom nou deur die Gees en open die woord ook vanmiddag vir ons in hierdie wonderlike Pinkstertyd. Dit bid ons net in U naam. Amen. Ek wil vanmorgen 'n paar gedagtes met jou deel oor die doop in of die doop met die Heilige Gees. Johannes het daarvan gepraat toe hy daar by die Jordaanrivier mense gedoop het en het vir hulle gesê, ek doop julle met water, maar hy wat na my kom, doop julle met die Heilige Gees. Johannes en ook Markus sê, hy sal doop met die Heilige Gees. Matteus en Lukas voeg by, hy sal ook julle doop met vuur. Die Heilige Gees is die Gees van Christus self. En die vuur is die werkinge van die Heilige Gees, wanneer hy sonde in ons verbrand, sonde in ons tot niet maak, ons aanvuur deur sy krachtige teenwoordigheid, om vir God te lewe. Ek wil dit vir julle lees, want die Here Jesus het self ook gesê, hy sal doop met die Heilige Gees. Ons lees dit daar in Handelinge 1, net voor die hemelvaart, dat die Here Jesus met sy disciples by mekaar was, en dan staan hier geskryf, terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. En dan in Handelinge 2, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. En skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen gekom het. En hulle is almal met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Wag op die gawe van die Heilige Gees. Julle sal binne 'n paar dae gedoop word met die Gees. Geliefdes, om iets hiervan te verstaan, het ek vandag 'n eksperiment wat ek saam met julle wil doen. Ek het hier kleursel in 'n bakkie. Dit is rooi. Ek het hier 'n wit lappie. Jy sien, wanneer die Here Jesus kom praat oor die Gees en die doop met die Heilige Gees, dan gebruik hy hierdie woord om gedoop te word met die Gees, soos in die Grieks baptizo, en dan is dit 'n baie gewone woord wat die mense gebruik het om materiaal mee te kleur. Hulle het gesê, as hulle materiaal kleur, dat hulle die materiaal doop, dat hulle baptizo, met ander woorde die materiaal,
in die water of in die kleurstof indruk, zodat dit op die ou einde heeltemal verander van kleur, zodat dit op die ou einde totaal deurdrink word met die kleurstof. Dit is baptizo, dis om gedoop te word. En wanneer die Heere Jezus sê, hy sal ons doop met die Heilige Gees, dan betekent dit, dat ek en jy in die Heilige Gees gedoop sal word, dat die Heilige Gees so in ons sal kom, dat daar een klomp dinge met ons gebeur, soos met hierdie lappie. U kan sien, hierdie lappie is nie meer wit nie. Dit is nou rooi. Wat beteken dit dan, as ek dit dan op ander maniere vir u moet sê? Dit beteken, dat soos hierdie lappie, geheel en al, deurdrink is met die kleurstof, so sal ek en jy deur die doop van die Heilige Gees geheel en al deurdrink word met die teenwoordigheid van die Heilige Gees, met die wese van die Heilige Gees. Die Heilige Gees sal so binnen in ons kom woon, dat ons totaal deurdrink sal wees. Nie een enkele stukkie van ons mens wees, van ons lewe, sal nie gevul wees, deurdrink wees, deur die Heilige Gees nie. Hierdie lap, toe ek hom ondergedruk het, onder die kleurstof, het die kleurstof nie net op 'n ty plekke gaan sit nie. Die kleurstof het die hele lap se kleur totaal verander. En wanneer ons gedoop word met die Gees, dan word ons nie net 'n stukkie of 'n stukkie van die Heilige Gees gegee nie. So ons ontvang die Heilige Gees nie stukkie vir stukkie nie. Ons word geheel en al, totaal, deurdrink deur die Heilige Gees. Daarom sê die woord dit vir ons baie duidelik. Wanneer die woord met ons kom praat, in Handelinge, en wanneer Petrus kom praat, nadat die Heilige Gees uitgestort is, en allemaal wat gevra het, wat gebeur hier, dan sê hy, dit is wat beloof is in Joël 2, namelijk dat die Gees van die Here oor alle mense uitgestort sal word. Julle seuns, julle dogters, julle ou mense, almal sal die Gees ontvang. Want in die tyd van die Ou Testament het die Gees van buite af gekom en mense geneem en hulle in beweging gebring. Nou met die doop van die Gees, met Pinkster, met die uitstort van die Gees, kom woon die Gees binnen in ons en deurdrenk ons so, dat ons nie net die werkplek van God is nie, maar dat ons die tempel van die Heilige Gees word. Die Gees kom in ons woon en hy kom vul ons met sy totale teenwoordigheid en werkinge. Daarom is die doop met die Heilige Gees 'n totale deurdrinking met die kragtige werking van die Gees. Ons word deur die inwoning van die Gees, deur die uitstorting van die Gees, deur die doop met die Heilige Gees of in die Heilige Gees, word ons met Christus verenig, word ons deel van dit wat Christus vir ons kom doen het. Die Heilige Gees bring ons tot wedergeboorte, deur geloof ontvang ons dit, deur die Gees se teenwoordigheid verenig hy ons, sodat ek en jy in Christus, wanneer ons glo,
totaal deur Christus oorgeneem en ingeneem word. Ons word deelagtig aan die plaasvervangende offer en die soenverdienste van Christus. Ons word ook, terwijl ons aan Christus verbind word, aan mekaar gebind. Want door die uitstorting van die Heilige Gees, door die doop met die Heilige Gees, kom doordrenk die Gees elke gelovige. En word elke gelovige door die Heilige Gees saamgebind tot die liggaam van die Here Jesus Christus. Of ek nou die oog is, en of ek die mond is, en of ek die oor is, en of ek die pinkie is, en of ek die groot toon is, maak nie saak nie. Ek word saamgebind tot een eenheid in Christus, een diep geestelike huis, die lichaam van Christus. En daarom sê 1 Korintiërs 12, vir my en vir jou, dat wanneer ons die lichaam van Christus word, dan ontvang ons allemaal die Heilige Gees, en word ons allemaal deurdrink met hierdie een Gees. Wat een wonderlike genade gave, om met Christus so verenig te wees, dat deur die inwoning van die Gees, Christus self in ons kom woon. Wat een wonderlike genade gave, om aan mekaar gebind te wees, en saam die lichaam van Christus te wees. Jy sien, ons word geheel en al deurdrink. Maar wanneer ek na hierdie beeld kyk van die lappie, wat deur die kleurstof totaal oorgeneem word, dan sien ek dat hierdie lappie totaal verander is. Niks het dieselfde gebly nie. Die doop met die Heilige Gees kom verander jou en vir my totaal. Ons is nie meer dieselfde as wat ons was nie. Die woord sê vir ons in 1 Korintiërs dat ek en jy totaal nuut gemaak word, herskep word, oorgemaak word. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Ons is 'n nuwe mens in Christus Jesus. Daarom, omdat ons deurdrink is en deurdrink is van die Heilige Gees, omdat ons totaal nuut gemaak word en 'n nuwe mens is, daarom kan ons deur die kragtige inwoning van die Heilige Gees wees wat die Here vir ons sê in Matteus 5. Ons is werklik sout, werklik die lig vir die nasies. Dit wat ons doen in totaliteit word getuienis, sodat mense ons werke kan sien en die Vader sal verheerlik. Maar jy sien, ons word nie net deur die doping van die Gees totaal deurdrink geheel en al nie, maar ons word totaal verander. Maar ons word nie net totaal verander nie, ons word permanent verander. Want jy sien, geliefdes, met die doop van die Heilige Gees het die belofte gekom van die Vader, het die gawe van die Vader gekom, sy inwoning, en daarom staan daar vir ons geskryf in Johannes hoofstuk 14, dat wanneer die Gees kom, dat wanneer die voorspraak kom, dan sal hy by ons bly vir ewig. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, want hulle kan hom nie sien nie en hulle ken hom nie, maar die gelowige wat in Christus Jesus vasgegryp het aan Christus as die offer en in Christus glo, ontvang die Heilige Gees, sodat die Gees vir ewig by ons en in ons sal wees. Sien, geliefdes, die doop met die Heilige Gees is 'n permanente verandering van wat ons was
eers sonder die Gees, net van buite af gegryp deur die Gees wanneer hy ons gebruik, nou as tempel voorberei en as inwoning van die Gees word ons totaal verander. En kom die Gees van God om permanent in ons te bly. Jy sien, geliefdes, wanneer die Here ons so kom verander, dan kom die Gees om ons totaal, geheel en al, oor te neem. En daarom sê die woord dit vir ons baie duidelik, dat wanneer die Gees van die Here in my en jou kom woon, hy ons gedrag bepaal, ons hele lichaam aan Christus behoort. En daarom sê hy, hulle wat hulle laat lei deur die Gees, is kinders van God. Want die Gees wat God gegee het, maak ons nie vreesagtig en bang nie. Dit gee vir ons Godse vrede. Dit gee vir ons Godse genade. Dit maak ons rustig hier in ons diepste binneste, sodat ons sal weet dat ons in 'n besondere verhouding met Christus Jesus en met die Vader is deur die Gees wat in ons woon. Sien, die Heilige Gees kom herskep ons as kinders van God. En die Heilige Gees wat nou binne in ons woon, getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is, dat ons erfgename is van Christus. Sien, die doop met die Heilige Gees is 'n baie belangrike volgende stap in die heilsplan van God. Daarom is die doop met die Heilige Gees vir my en vir jou, soos wat het plaasgevind het op Pinksterdag, ongelooflik belangrik. Want die vuur van God het in ons kom woon. Die Gees van God, die Ruach van God, die asem van God het binne ons kom woon. En ons word nou deur sy Gees ten volle gestuur. Want die Gees het ons ten volle algeheel deurdrink, totaal kom verander, permanent kom verander, totaal oorgeneem. Mag ek en jy opgewonde wees oor die Heilige Gees wat uitgestort is en wat die begin van die kerk is, en wat die kragtige werkinge van God in ons binneste is. Hemelse Vader, dankie dat U so kragtig neergedaal het deur die Gees, dat U ons totale lewe kom vul, en dat U ons totaal oorneem en deurdrink, sodat ons 'n spesiale, lewende, intieme verhouding met U sal hê. Dankie daarvoor. Dankie dat U ons so lief het, dat ons U tempel geword het. Ons aanbid U. Ons loof U. Kom beweeg ons van binne af. In Jesus naam. Amen.